Radu. Hallo. Hallo. Ok, ons wacht net gauw, ek dink die lijn gaan ook join. Gaan hierdie klasse vir jou beter werk, denk jy? Ja. Ok, so ek gaan jou nou op albei groepe hou vir WhatsApp so nou, tot jy 100% seker is DC beter klasse vir jou, en dan haal ek jou net van die andere groep af. Ok, recht wel. So dan, dan is die enige cement in wat jy doen. Ook, okay. Allemaal is by inpak en is sort of makkeliker, of jy werk so klein bykie voor die school. Right. Ek weet nie wat die ander girl nou is nie. Waarmee is jy het bezig? Ja, ons is bezig met funksies. Ok, great. Net gaan kyk of sy het gekry het. Boodskap. Ja. Funksies, wat het funksies jy gedoen? Parabool? Hyperbool? Ons sal maar kyk. Ok, grafieke. Het ons nog niks grafieke gedoen nie, ne? Nee, ja. Ek het al basis funksies die reggelein, en dan het transformaties het ek nie begin. O, transformaties van funksies. Ok, dat is interesting. Ja. Het is hier rarig mee in die syllabus nie, maar ek verstaan dat hulle nog steeds daar inhou op sekere van die goed. Ok, ons gaan begin wie die waarse is nie. Grafieke. Ok, cool, grafieke. Parabole. Eerste. Die reguitlijn gaan ek soos half skip, want ons doen reguitlijne saam met al die ander grafieke. Ja. So dit is nie een gedeelte wat ons op ons eie doen nie. Ok. So in die vervolg gaan jy net, as jy die link stuur, gaan jy net vir my idee gee waarmee jy tans bezig is. Dan kan ek al hierdie goedjies vir jou copy. Of paste in die les al. Komt nie nou dit. Ek gaf jou 3 parabole wys. Nou, 3 parabole. Ok, ek gaan nou vir jou net gauw so begin. Ok, die ene in die rooi kant, of in die linkerkant is rooi, die rooi parabool. Nou, wat interessant is, of wat belangrik is aan hierdie parabool, is dat ons beide x-afsnitte vir jou gegeet. Nou die paraboolse vergelijking lyk so, fx is gelijk aan ax kwadraat plus bx plus c. En as ek vir jou beide x-afsnitte gee, dan die methode wat jy gebruik om die vergelijking te kry is, y is gelijk aan a hakkie x minus x1 se kwadraat, hakkie x minus x2 se kwadraat. Dit is net een methode wat jy gebruik. Ok. Skryf gif die lijn in die klas in. Welkom by die klas die lijn. Ons het, hallo die lijn, ons het reeds begin. Sorry, ek toch die klas gaan weer 11:00 wees. Klarig. Wanneer ja. Het ons laatst week 11:00 gedoen? Ja, want my Engelse klas was van 10 tot 11. Oh, shucks. Nou, hoekom het ek dit aan as, ek het die klastijd as 10:30? Vir een of ander rede. Ja, nee, maar dis ook al my Engelse klas is gekanceleer vir vandag. Ok, maar kom ons kry het net gauw reg, want anders gaan ek elke week 10:30 vir jou wil sien. Gaan ons hierdie ding aanskuif na 11:00 toe hierdie klas, permanent. Ja, dat is reg om. Elaine? Dankie, ja, dit sal okay. Werk so. Wil julle dit 11:00 maak vanaf? All in. Ja. Ok, 11:00 allemaal. Vir een of ander rede het ek dit, is 10:30. No idea why. Sorry. Ok, kom ons begin gauw oor. Ons is bezig met grafieke, en jy, Elaine? Parabole, hyperbole, reguitlijne, exponent grafieke. Ja.
Is jy besig daarmee? Ja. Okay, great. Okay, kyk gou mooi. Parabole. Daar is drie. Ons gaan die vergelyking van 'n parabool kry en dan gaan ons bietjie speel saam met reguitlyne en parabole. Daar's drie parabole wat jy kan kry en jy moet hulle vergelykings oplos. Die eerste een is rooi. Kyk aan die linkerkant en ek het vir jou sy beide sy x-afsnitte gegee. En dan begin jy met hierdie blank vergelyking. Dit is maar net jy reverse maar net die kwadratiese vergelyking. Dis almal verstaan jy wat dit is. As ek byvoorbeeld dit vir jou gee, x is gelyk aan 3 of x is gelyk aan minus 2, dan kan jy daai twee waardes weer in 'n hakkie sit. X min 3 en x plus 2, né? Dis mos die wortels. So as jy die antwoorde kry, dan kan jy dit terugsit in 'n vergelyking. Jy weet net nie die a-waarde voor dit nie. En dis presies wat ons daar doen. Sien julle? Ons het die x-afsnitte en nou gebruik ons daai vergelyking om het terug te sit. Die ander een is, ek gee vir jou die draaipunt van die parabool. En dan gebruik jy hierdie basic formule. Y is gelyk aan a x minus p kwadraat plus q. Julle het dit ook al gesien toe ons kwadraatvoltooiing gedoen het. Nee, onthou julle, vierkantvoltooiing en kry ons daai ding. En daai is jou blank vergelyking wat jy gebruik as jy 'n draaipunt het. En dan die laaste parabool is uiters skaars. Jy kry twee punte op die grafiek en 'n y-afsnit. En dan gebruik jy y is gelyk aan ax kwadraat plus px plus c om dit op te los. Nou kom ons doen gou elkeen van hierdie apart en dan speel ons op met 'n paar grafieke. Is julle sort of fine om 'n parabool te teken of wil julle dit ook doen? Ek is so reg daarmee. Wat is fine met teken? Wat sê jy, Adam? Ek is reg met teken. Okay. Yeah. So en die rede hoekom ek dit sê is want die bepaling van die vergelyking is maar die belangrike deel. Ouens wat vraestelle opstel wil die heeltyd tekeninge sien van leerders sien. Moet die heeltyd na die tekening. Is baie makliker om 'n skets vir jou te gee en dan moet jy sy vergelyking kry. So kom ons doen net gou daai 3 as so 'n warm-up en dan gaan ek vir jou reguitlyne en parabole meng. Okay, nou gee ek vir jou dit. Dis hoe die vraag gaan lyk gegee. Fx, Elaine, ek is jammer oor die tyd vandag, hoor jy? Nee, dis doodreg. Ax kwadraat plus bx plus c. Somehow het ek daai tye. Ons het dit seker net laasweek geskuif en ek het dit net nooit aangepas op my regteer tye nie. Yeah. Okay, hulle gee dit vir jou. En dan al wat hulle wil weet, wat is a, wat is b en wat is c? So hulle kan vir jou vra wat is a, b en c se waardes of hulle kan net vir jou sê los die vergelyking, bepaal die vergelyking. Dis dieselfde ding. Los die vergelyking op van die parabool of bepaal die vergelyking net hulle wil. Anyway, jy het die twee x-afsnitte gekry. En so jy gaan daai blank vergelyking opstel. Nou ek skryf my goed altyd so f dubbel punt want ek hou nie van fx formaat nie. Ek soek 'n y in my formule. Nou as dit y is gelyk aan a want jy het hier die a waarde nie. Dit kan jy nie bepaal deur die wortels nie. En dan sê ek x minus nou x1, jy kan dit so skryf as jy wil. Baie kinders skryf dit so as 'n blank net om te begin. Maar jy het nie nodig nie. Jy kon net geskryf het x minus minus 1 wat x plus 1 is en x minus 4. So ek my wortels ingesit. En dan enige ander punt. Ek het nou net 'n y-afsnit sommer per ongeluk gegee, maar jy kan enige ander koördinaat op die parabool instel. Daai koördinaat is 0 en 2. Right. Het jy dit op? Yes. En dan is 2 gelyk aan a 0 plus 1 0 minus 4 en dan is 2 gelyk aan 0 plus 1 is 1 en 0 minus 4 is minus 4 en daai twee gemaal gee vir my minus 4a. En dan kry ek min 1/2 is a. En dan slat jy hom net weer terug in daai vergelyking in. Met ander woorde, y is gelyk aan minus 1/2 en dan x plus 1 x min 4 en dan maal dit uit. Daar is x kwadraat en dan is 'n maklike manier om dit uit te maal. Ek sê net minus 4 plus 1 is minus 3. Dan is dit minus 3x is 'n middelterm. En dan die laaste is min 4 gemaal en dan maal jy dit uit. Y is gelyk aan min 1/2 x kwadraat plus 3 op 2x plus 2. En dan kan ek sommer sien dit is reg want my y-afsnit is 2. Jy kan dit screenshot as jy wil.
Ek wil hê however dat ons stadig maar seker, soos jy gewoond raak aan my klasse, oorbeweeg van my wat jou lecture na my wat meer vir jou help met goed wat jy tans mee besig is. Verstaan julle? Ja. Ek kan nou maklik jou tyd mors deur vir jou dit te wys en jy sê okay, ek kan dit met my linkerhand doen. Verstaan? Eerder is wat jy, ek sal eerder verkies dat jy vir my die vraag wat jy tans mee besig is, wat jy nie lekker kan doen nie, vir my aanstuur en paste ek op die screen en doen ons dit. En dan kan ek gou agterkom wat 'n konsep verstaan jy nie en dan kan ek jou net daarop train. Hoor jy hulle? Ja. Maar as dit nie goed by jou ontvang nie, as jy nie nou vir my foto's aanstuur of goed nie, ek gaan maar net aan met die syllabus. Is jy daarby? Ja. So jy kan altyd stop en sê, hey, hierdie is level 1. Ons is allemaal klaar met level 1. Ons verstaan dit uiters goed. Help my eerder met dit. So ek gaan nou een of twee basic goed doen en dan gaan ek skielik iets doen wat geconsider word as moeiliker en wat jy dalk nog nie kan doen nie. Okay, daar is die volgende een. En in die voorbeeld het ek vir jou die draaipunt gegee en een ander punt. So nou begin jy met hierdie blank vergelyking. Y is gelyk aan A x min p kwadraat plus q. Al gee hulle dit vir jou, gegee fx is gelyk aan ax kwadraat plus bx plus c. Al gee hulle vir jou daai standaard formule, skryf jy hom so, want dit gee vir jou 'n kans om die draaipunt in te vul. X minus 1, want 1 is die p waarde of die x waarde van die draaipunt, plus 2. So nou het ek my draaipunt ingesit en dan gaan ek die ander koördinaat insit. 2 en minus 4. Minus 4 is gelyk aan A, 2 minus 1 kwadraat plus 2. Gooi het oor, belangrik, baie kinders tik hierdie hele ding net so in 'n kalkulator in, en dan kry jy verkeerd. Jy kan nie daai A met die 2 plus nie. So ek gooi die A oor. Ag nee, die A nie, die 2 gooi ek oor, dan word minus 6 die kant. En daar is net A. En dan stel ek daai waarde terug in die vergelyking in. Y is gelijk aan minus 6 maal x min 1 se kwadraat plus 2. En nou wat hulle wil hê, as hulle net vir die vergelyking in die vorm wil hê, dan kan ek het so los, of as hulle A, B en C waardes wil hê, dan moet ek het ongelukkig uitmaal. Maar dit is ook nie 'n probleem nie. Daar is x kwadraat minus 2x plus 1. Ek hoop jy kan al so vinnig maal met 'n kwadraat. Gaan jou baie help met tyd betref. Kan jy altyd wys. Kan almal 'n hakkie so vinnig uitmaal wat gekwadreer word. Oh. Elyn? Nog nie. Kan jy my hoor, Elyn? O, ja, skus, ek het geantwoord. Ek het, ja, my mikrofoon maak super vreemd. Min 6x kwadraat plus 12x min 6 plus 2 is min 4. Right, cool. So julle kan dit doen. So albei van julle dit min of meer kon doen sonder my hulp nou vandag. Ja. Ja. Okay. Mors ek julle tyd. Ja. Dit is cool om te sê ja. Dit is reg om te sê ja. Ja, oom, jy mors tyd. Doen eerder dit of dat. Okay, die laaste een is sort of 'n probleem. Ek want julle kry hom nie baie nie. Hierso is nie 'n draaipunt of 'n x-afsnit gegee nie. So, wat ons kan doen, hulle gaan nou weer, sê nou maar begin met iets soos dit, gegee, sê nou maar, gx is gelyk aan ax kwadraat plus bx plus c. Nou, ek moet nou daai vergelyking gebruik om die ene op te los. Ek kan nie 'n draaipunt nie, of 'n x-afsnit metode gebruik nie. So, wat doen ons? Ons kan allemaal sien dat c gelyk is aan min 6, ne? Dit is die y-afsnit. Happy? Ja. Oké. Okay. So nou gaan ek sê, dit wil sê, y is gelyk aan ax kwadraat plus bx min 6. En dan gaan ek een van die koördinate instel. Kom ons begin met die 3 en 9. 9 is gelyk aan a 3 kwadraat plus b maal 3 min 6. Nee, 15 is gelyk aan 9a plus 3b. Nou gaan ek 'n vergelyking vir albei punte opstel en het gesamentlik oplos. Ek gaan met 3 deel, dan kry ek 5 en dit is 3a plus b.
So B is gelijk aan 5 minus 3a. En daar is my eerste vergelijking. En nou gaan ek precies diezelfde doen met die volgende vergelijking. Dus weer I is gelijk aan AX kwadraat plus BX min 6. En dan stel ek die punt min 2 en min 6 in. Min 6 is gelijk aan A minus 2 kwadraat plus B maal minus 2 minus 6. 0 is gelijk aan 4A minus 2B. 2B is 4A, so B is 2A. Daar is my tweede vergelijking. En dan los ek het gesamentlik op. Nou wat ek gedoen het, ek kan nie van die onderskryf gesamentlike oplosmethode nie. Ek het B die onderwerp van albei vergelijkings gemaak. B is 5 minus 3A en B is 2A. So daai goed is dieselfde. 5 minus 3A is dieselfde as 2A. So 5 is 5A. Dit beteken A is 1. As A 1 is, wat is B dan? Dan kan jy A in enige van die vergelijking instel. B is dan 2. Want 2 maal A is B. Of 5 minus 3 maal 1 is B. En dan het ek al my waardes. Ek het C, ek het A en B. En dan het ek die vergelijking. Right. Is jy happy? Ja. Ok, cool. Wat ons nou gaan doen is, ek wil nou werk met een reguit lijn en parabool. En dan wil ek snypunte uitwerk van die reguit lijn en parabool. En dan wil ek maximum afstande tussen die lijne of gewone afstande tussen die lijne uitwerk. So dit is nou een klein beetje meer advanced. En jylle gaan vir my sê, yes, ek kan dit doen, maar kom ons gaan gewoon weer deur het, oom, of whatever. Ok, ek hardloop net gaan met een voorbeeld. So in die vervolg, Elijn, ek het vir Arno ook gesê, Arno bly in die Kaap, en jy is in Sint Helena baie. Ja. Kom ons kyk gaan na hierdie voorbeeld. Dan sê hulle vir ons, ek gaan dit gevoel inpaste, of inskryf, die reguitlynse vergelijking is, y is gelijk aan x plus 2. Right. Ok, hulle gee dit vir ons. En ek gaan nou vir die eerste vraag vraag. Die eerste vraag is, wat is die vergelijking van F? Nou, F is die parabool. Right, wat het ons? Wel, ons het een x-afsnit daar. Ons het een y-afsnit daar of een punt. Ons het niks anders hier, ne? Kan ons dalk die koördinate van B kry? Right, so kom ons begin die vraag oor. Ons maak het vir jou eers maklik. Wat is B se koördinate? Teken gou gou daai prentjie. Teken gou daai parabool en reguitlyn op 'n asostelsel. Met ander woorde, kopie gou daai sketsie. En dan gee ek vir jou so 2 minute, dan dink jy gou gou terwyl jy teken, hoe kan jy B se koördinaat kry? En dan antwoord jy by. Elijn, jy het nou nog laat nie een login gekry vir Skynet en Wiskunde nie, nou, by het program. Jy weet nog in elk geval, jy weet nog nie om my toetsies te doen wat ek jou aanstuur, jy multiple choice nie, nou. Nee. Ok, wat ek gaan doen is, ek gaan dier die loop van die dag, of oor die naweek, gaan ek vir jou login details gee vir een website. Okay. Ek gaan vir jou videoclip stuur hoe om jou toetsies te doen, op te, of in te vul. En die antwoorde van die website af te kry. Ok, dankie. So ek stuur vir jou, ek gaan nou vandag ook vir julle goedjies aanstuur. Gaan sommer nou. Goedjies aanstuur en dan is dit net, dit is huiswerk. Maar dit is in die vorm van een monkey puzzle. Ek dink ek het al vir jou iets aangestuur. In Skynet of iets. Ja. Teken graag sketsie af en dan zelfs ons gaan. Wat die ander funksies?
Wat aan de functies het jy al gedoen met die school? Ach, by die, by jylle werk, wat jylle doen? Nog net parabole? Ons nog net parabole en ek het begin met die parabole, maar nog nie baie ver. Ok, ek gee twee toetsies net oor parabole aan. Ok. Right. Het jylle geteken? Ja. Okay. Ek soek hulp, hoe kan ek beste koördinate kry? Hier is die x-afsnit van die reguitlyn. Nou. Ja. So om die x-afsnit van enige lyn te kry, maak ek die y-waarde 0. So die koördinaat van B is minus 2 en 0. Dit lyk reg, né? Ja. Ok, nice. Die volgende vraag is, kom ons vra, wat is die koördinate van E? Of kom ons sê, wat is die vergelyking van die parabool? Kryf maar die vergelyking van die parabool. En daarna kan ons E se koördinate doen. Baie belangrik, ek het nou twee x-afsnitte. So as jy hulp nodig het, dit gaan iets soos dit lyk. F, dubbel punt, A is gelijk aan A, X plus 12, X, X plus 12, X plus 2, ne? Is dit reg? Ja, ja. Ek stel nou die wortels in, en dan moet ek een ander koordinaat vind. 0 en minus 24, is dit reg, Arno? Ja. Ek cool, maak het gauw klaar, dan sê jy vir my die antwoord. Krijg jy A as min 1? Ja. Nice. Is dit reg? Kom ons check net gauw, double check, vinnig. Ons het 'n 12 en 'n 2 in, like 100% reg. Dan het ons het uitgemaal, ons het 'n negatieve parabool. Ek double check net, 'n sad gesiggie, like so, my parabool like so, en dit beteken my A waarde is kleiner as 0 of negatief. 100. So nou maal ek net die min 1 daar in. So A is gelijk aan minus hakkie, x plus 12, x plus 2, en dit is minus x kwadraat, en ek het 12 plus 2 wat 14 is, en gaan met een minus gemaal word, dus minus 14x, en dan minus 24 is die y-afsnit, daar is my vergelyking. Is ons by? Allemaal? Ja. Great, ok, wat gaan nou moeiliker raak. Ons het nou dit gekry. Ek gaan net gou dit delete, want ons het dit nou neergeskryf. Ok, daar is nou moeiliker goed wat jy moet bydoen. Die ene vraag het te doen met die afstand van EF. Ok, dit is een makkeliker vraag. Ok, ek kan vir jou vraag, bepaal vir my die lengte van EF. So, vraag 3. Wat is EF se lengte? Dis een vraag wat hulle kan vra.
Of hulle kan vir jou vra, wat is die maximum lengte van EF? Ok, maar kom ons doen het eerst EF se lengte. Nou, wat gebeur by E? E is die draaipunt van die parabool. Nou, hoe kry ons die draaipunt van die paraboolse koördinate? Daar is verskillende maniere om dit te doen. Die vergelyking is ons nou so. Y is gelijk aan min x kwadraat min 14x minus 24. Een manier om die koördinate van die draaipunt te kry, is om die vierkant te voltooi, of die kwadraat voltooiing te doen. Ons gaan dit nie doen, tensy ons gedwing word om dit te doen nie. Okay. Ons gaan nie die kwadraat voltooiing doen, tensy hulle ons dwing om dit te doen nie. Die makkelijkste manier is om te sê, die draaipunt se x-waarde is minus b op 2a. Nou, waar het julle dit gesien? Want hy het die vergelijking of formule. Nou, kyk gie so. Want hy het dit, wat is dit? Die vierkantse formule, met ander woorde, hoe om die x-afsnitte te kry. So wat is minus b op 2a? Minus b op 2a is die x-waarde reg in die middel van die grafiek. En dan sit ek net by een afstand. Kyk, daar is basis Pythagoras gedeelte. Minus, daar is een afstand wat ek by sit na die rechterkant toe. Dan kry ek die 1x-afsnit. Of ek vat die draaipunt se x-waarde en ek trek een sekere afstand af. En dan krijg jy x-afsnit aan die linkerkant. So, die minus b op 2a is een makkelike manier om die middelse x-waarde te kry. Party van julle het dit met inspeksie gedoen. Jy kan sien dat van negatief 12 tot by 2, min 2, is het 10 eenhede. So, as ek 5 eenhede teruggaan, dan kom ek by 7 uit. En as ek 5 eenhede voor toe ga, of terug gaan van min 2 af, kom ek ook by 7 uit. So, daar is een jump van 5 en 5. So, betekenis doen dit met inspeksie. Die kan dit nie altyd makkelijk doen met inspeksie nie. So, jy gebruik hierdie formule, minus b op 2a, dan krijg ek minus, minus 14, op 2 maal a wat min 1 is. En daar is min 7. En dit is die x-waarde van die draaipunt. So, ek het die e-koordinaat, sy x-waarde het ek nou. Nou moet ek net die ei, ek het hier erg die ei nodig nou nie, ne? Hoekom? Ek kan die ei kry, maar ek het net die x-waarde nodig om die vergelijking te kry. Ok, vertel my gegul, hoe kry jylle die afstand tussen twee grafieke? Of, ja, hoe werk jy? Wat een methode gebruik jy om die afstand tussen twee grafieke te kry? Wie het een spesifieke methode? Ok, die een methode lyk soos volg. Dit wat ek nou doen, gee my gou indikasie, het julle dit al hierdie jaar gedoen? Elyn, het jy al soeits gedoen hierdie jaar? Ja, dank so. Alright, en Arlen? Ja. Nee, ok. Daar is twee maniere om die x-waarde tussen twee grafieke te kry. Een manier is so half makkeliker geding. Met ander woorde, wat ek gaan doen is, ek gaan 'n x-waarde van minus 7 in die parabool instel, dan krijg ek een y-waarde daarboe, en dan gaan een x-waarde van minus 7 in die reguitlijn instel, dan krijg ek een y-waarde in die onderkant. Nou die afstand tussen die twee y-waardes wat ek krijg, is die lengte van EF. So ek gaan vir jou twee methodes wys. Methode 1. Methode 1 is om te sê, ek gaan x gelijk aan min 7 in albei vergelykings instel. So hier is die parabool dan. Y is gelijk aan minus, en dan minus 7 in plaas van x kwadraat, minus 14 maal minus 7, minus 24. Iemand tik goed dit in die calculator. Wat staan? Nou, miskien moet my calculator aansit nou. Ek kry 25. As ek het in die vergelijking instel. Ok. En dan gaan ek x is gelijk aan min 7 in die reguitlijn instel. Die reguitlijn is y is gelijk aan x plus 2. So dit is min 7 plus 2. En dit is min 5. So kan jy sien dat die antwoord 30 eenhede is. Dit wil sê EF
is gelijk aan 30 eenhede. Check gedaai of neem, as jy snippet op jou rekenaar het, ne, dan maak jy net vir jouself 'n folder oop wat sê wiskunde of 'n folder wat sê skynat en dan neem jy 'n screenshot van hierdie werk as jy nie alles wil afskryf en dan plaas jy dit alles in daai folder in. Jy kan dit selfs direk laat dit outomaties in daai folder in save. En dan het jy al jou screenshots daar. Onthou jy het ook die video wat ek op die website op die YouTube channel gooi wat jy kan teruggaan na toe om te gaan kyk. Ek weet my video's is verniet op YouTube om te kyk. Maar ek sal baie graag wil hê as jy nog vriende het wat ook wil kyk dat hulle ook my klasse join. Né? Ja. Want anders kry almal verniet lecturing. Daar is hoekom mense wat in graad 11 baie graad 11s baie graad 11s kyk video's wat ek nie weet wie dit is nie. Maar so nice is my klasse kan bywoon. Oké, okay, het julle dine? Het julle die metode? Ja. Oké. Okay. Dis so half 'n metode wat werk, maar hy werk nie vir moeiliker somme nie. So, jy kan hom gebruik as hulle net hierdie vraag gevra het. Nou ek gaan vir jou 'n ander metode wys wat bietjie meer omvattend is of bietjie meer powerful is. Metode 2 werk so. Jy vat die boonste grafiek so vergelyking en jy minus die onderste een. Dit gee vir jou 'n vergelyking vir enige afstand. Jy moet net die x-waarde instel. X is gelyk aan. Met ander woorde, jy moet net die x-waarde instel. As jy nou daai boonste vergelyking met die onderste een minus, dan kry jy 'n nuwe formule in die vorm van 'n vergelyking en jy kan enige afstand by enige punt tussen die twee grafieke kry. Kom ons doen dit gou. Die boonste vergelyking is, kom ons vat net y is gelyk aan min x kwadraat min 14x min 24 en ek trek af die onderste vergelyking in hakkies wat x plus 2 was, né? Ja. Nou kry ek y is gelyk aan min x kwadraat min 15x min 26, né? So dis my nuwe formule vir enige afstand. As jy nou sê, weet wat, ek soek die afstand tussen die twee grafieke, of die lengte tussen die twee grafieke, by x gelyk aan min 7, want dit is die een wat ons nou gedoen het, dan stel ek gewoon min 7 in. Dan sit y is gelyk aan min hakkie, min 7 kwadraat, min 15 maal min 7, min 26. Dan sit ek dit in my calculator, dan moet ek ook 13 kry. Ach, 13, 30. Nou, dan gaan jy nou wys wat hierdie ding kan doen, wat jy gaan kry in graad 11. Neem gou daai af of skryf dit gou af, jy het lekker baie tyd. En daar Arlo, laat ek vir jou wys hoe om grafieke rond te transleer, oké? Okay? Sê jy jylle klaas? Ek is klaar. Is jy reg, Arno? Ja. Ok, nou kyk gewoon mooi. Ek gaan 'n nuwe vraag maak. Right. Oeps, that's a bit big. Ek wil nou EF se lengte weet. By nummer 4 wil ek weet, wat is die maximum lengte van EF. Nou, kyk gou mooi. EF kan nou rondskuif. Ek gaan 'n bietjie groot maak op hy grafiek. Daai stippellyn wat ek nou vir jou in groen gaan highlight. Hy kan links en regs skuif. Obviously, as hy links skuif, dan lyk dit of hy 'n bietjie langer raak en dan by D is sy waarde 0. So hy raak
raak al hoe kleiner naar D toe en dan op die einde sê afstand by D 0. Of ek kan rechts skuif, rechts lyk of aan mekaar kleiner gaan raak. So iewers tussen daai twee punte, iewers tussen B en D, is die lyn 'n maksimum lengte. Nou, die lyn is nie 'n maksimum lengte noodwendig op sy draaipunt nie. As jy net hierdie grafiek gehad het, soos dit, en ek het E daar gehad, en ek het F daar gehad, dan was die maksimum lengte altyd op die draaipunt. Maar nou is daar 'n reguit lyn met 'n gradiënt by. So ons weet nie waar die maksimum lengte is nie. So nou gaan ons deur die formule opstel vir die lengte. Y is gelyk aan min x kwadraat, ons het dit nou uitgevee, so ons moet dit oordoen. So ek gaan weer die boonste vergelyking vat, en die onderste een aftrek. En dan kry ek weer min x kwadraat, was min 15x, dink ek, en min 26. Nou daai was, dis die selfe formule as wat ons net gekry het, en dit is die formule om enige afstand te kry. So nou wil ek die afstand weet by die maksimum, wat die maksimum is. So jy kan of differentiasie gebruik, ek weet nie of jy al differentiasie gedoen het nie, as jy het nog nie gedoen het nie, dan kan jy nie differentieer nie. Al wat jy dan doen, jy kry net die nuwe formule se draaipunt. Dan sê die draaipunt se x-waarde is minus b op 2a. En wat is dit? Dit is minus, minus 15 op 2 maal min 1. En dan kry ek minus 15 op 2. Is dit reg? Ja. Dis by, nie by min 7 nie. Minus 15 op 2. Minus 15 op 2 is dieselfde as minus 7,5. So wat dit eintlik vir ons sê is, net links van daai lyn, is sy maksimum waarde daar. Daar is sy maksimum, by minus 7,5. En dan al wat ek doen is, ek stel net daai waarde terug in die afstandformule. Daai is 'n formule om die afstand te kry. So die y waarde is die afstand, dis min, min 15 op 2 se kwadraat, minus 15 maal 15 op 2, min 26. En dan tik ek dit gauw my calculator. En dan moet jy een waarde groter as 30 kry, want op te sien die maximum. Doen gauw daai. Sorry, hier is een foutkie, ek het tik foutkie so. Dis die 15 op 2 en dan is, nou, ek nie, is minus 15 op 2. Check net daar, anders gaan jy nie waarde kry. Ek kry 30,25. Ja, sorry. Dit wil sê die maximum afstand of lengte is 30,25 eenhede. Daar is jou max. Obviously, as jy nou daai vergelyking gevat het, wat ek nou gaan blou vir jou highlight, en jy het sy kwadraatsvoltooiing gedoen, wat dus baie lang pad is, dan jy ook 30,25 gekry. Want kwadraatsvoltooiing is ook 'n metode om minimum of maximums te kry. Right. Volgende ding. Kom ons sê, ek gaan net gauw vir jou gewone grafiekie teken. Een positieve ene slag. Kom ons sê, ek geef vir jou daai punt daar. Nee, kom ons begin eers hier so. Daar is 2 en min 6. En ek geef vir jou hier so een punt as min 4. Nou, wat hulle wil lees, kom ons transleer. Transleer is net om rond te skuif. En sy naam is F. Kom ons transleer F, 2 eenhede af. Wow. Is my screen swart? Ja. En wat? 3 eenhede langs. So, 2 af en 3 langs. Wat sal sy vergelyking dan wees? O,
Okay. Al wat ek gaan doen is, ek gaan daai ding gegaan sy draaipunt se metode skryf. So dis y is gelyk aan a hakkie x min 2 kwadraat min 6. Dis almal by wat ek gedoen het. Ek het hierdie blank vergelyking gebruik. Y is gelyk aan a hakkie x min p kwadraat plus q en ek het die x waarde van die draaipunt en ek het die y waarde van die draaipunt gaan invul. Nou. En nou gaan ek nog 'n koördinaat invul, 0 en min 4. So ons kan dit doen. En dan het ek min 4 is gelyk aan a 0 minus 2 kwadraat min 6. 2 is gelyk aan 4a. 'n Half is a. So my vergelyking lyk so. Y is gelyk aan 'n half x min 2 kwadraat min 6. Okay, daar is 'n vergelyking. Nou al wat ek gaan doen is ek gaan my draaipunt skuif. Ek gaan hom 2 afskuif. En ek gaan hom 3 links skuif. As ek hom 2 afskuif en 3 links, dan word my y waarde wat min 6 was en nog 2 af word min 8. En my x waarde word min 1. So as ons daai net transleer dan word my vergelyking y is gelyk aan 'n half. Jou a waarde verander nie want die kurwe wat teen jy werk verander nie. Die vorm van die grafiek verander nie. Net die posisie van die grafiek verander. Hy skuif 'n bietjie rond. Kan julle hierdie saai sien wat ek nou maak op julle screens? Ja. Okay, so ek kan dit hou. Ek hoef nie die hele tyd kleiner en groter te maak nie. Nice. Okay. So wat is my nuwe waarde? Dis x min 2 en as ek links skuif is dit plus. So dis plus 3 se kwadraat. En dit was min 6 en ek skuif dit nog 2 af, min 2. Jy kan dit dadelik ingevul het ook. Y is gelyk aan 'n half x plus 1 kwadraat min 8. En daar's my nuwe formule wat ek dan kan uitmaal as hulle die wortel soek of hulle kan ek vra los jou antwoord byvoorbeeld en y is gelyk aan ax kwadraat plus bx plus c. En dan kan ek net daai formule uitmaal en dan kry ek daai ding. Hoe doen jy dit Arno? Oh, ek het hierdie metode gedoen. Gebruik jy ook die metode? Ja. OK, so wanneer is dit moeilik? Wanneer hulle nie vir jou in die draaipunt gee nie, dan moet jy eers die draaipunt van die vergelyking gaan uitwerk, né? En dit dan skryf. Het jy al hierdie gedoen, Elaine? Nog nie. Translasie. So, kom ons doen net gou eenetjie. Ek wil net gou vir ons 'n gewone vergelyking probeer kry wat redelik of kom ons sê maklik uitwerk. Ek weet nie waar een is nou nie. Kom ons kyk gou funksies gemeng. Nee, kom nie. Okay. As die screen swart raak, is ek either besig om iets oor die screen te skuif of te copy. Ek moet vas 'n bietjie groter copy maak. Okay, nie se vergelyking. Ek het nou honderde klomp vrae in. Maar ons gaan nie daai grafiek basies gebruik. Kom ons kyk wat ons het. Eintlik wat hulle vir ons gee hierso. Hulle gee vir ons baie goed hierso. Hulle gee vir ons hierdie y afsnit daar as minus 4 en as jy mooi kyk na hierdie x waarde daar by f is dieselfde as die x waarde daar, so dis 1. En kom ons sê h is min 8. Dit is nou nie vir ons gegee nie, ons moet dit nou uitwerk. Dit gaan nou lank vat om dit uit te werk. Kom ons kyk net gou. Ek kan dit kry as ek moet. Hierdie is 1 en min 10. So kom ons sê
H se koördinaat daar is min 8. So H is 0 en min 8. Right. Nou lyk my vergelyking so. Y is gelyk aan AX kwadraat plus BX plus C. Ek gaan seker maak of 8 gaan werk. I don't know. Dit moet werk. Right. Okay, so daar is min 8. Kom ons kry gou die vergelyking van die parabool. Eerste vraag is, wat is die vergelyking van die parabool? Nou, dan sê ons, y is gelyk aan a en ek het die wortel, so dis x plus 4 en x min 1. En dan stel ek die koördinaat 0 en minus 8 in. Dan lê hy op die y-afsnit van albei grafieke. Right, min 8 is gelyk aan a 0 plus 4, 0 minus 1. En dan kry ek min 8 is gelyk aan min 4 a, 2 is a. En nou het ek hierdie probleem. Dit is nou eintlik al wat ek wil skep. 2 is gelyk aan x plus 4, x min 1. En nou maal ek hy vergelyking uit. Dan kry ek 2x kwadraat, en daar was 3x maal 2 is plus 6x, en daar was min 4, min 8. Nie 36, 6x. Min 8. Ok, nou as jy die vergelyking in die vorm het, kom ons sê, ons wil hom nou 1 rechts skuif, en sê nou maar 1 rechts en 2 op. Hoe gaan ek die translasie doen? Ek het dit nou nie in die draaipunt nie. Nee. So wat ek nog steeds doen, ek sê nog steeds, kom ons kry maar net die draaipunt se x en y waarde. Dit is soveel makkeliker om 'n draaipunt te skuif. Daar is 'n metode wat jy nou 'n verandering met jou y doen en 'n verandering met daai x doen en 'n verandering met daai x. Ek weet jy het jy dit al gesien Arden? Nee. Maar ek stuur weg daarvan. Ek sê net ek gaan nie daai verandering memoriseer nie. Ek gaan teruggaan en ek gaan hierdie vergelyking vat. En ek gaan net sy draaipunt kry. As ek sy draaipunt het, dan skuif ek net sy draaipunt 1 regs en 2 op. En dan het ek 'n nuwe vergelyking. So ek gaan gou die draaipunt se x-waarde kry. En dis minus b op 2a. En dan kry ek minus 3 op 2 maal 2. Ok, dis min 'n 3 kwart. Lyk reg? Hoe kon jy dit anders gekry het? Well, ek kon gesê het, min 4 plus 1 gedeeld door 2. Dis ook min 3 kwart. Ach, 2 daar. Nee, dit is nie. Min 3 op 2. Dit is nie. Dit is nie. Daar is 5 eenhede, so ek met 2,5 sin toe spring. En 2,5 sin toe. Het ons een rechte... Ek het een fout hier so. Nee, ek het nie een fout hier. Kijk of ek reg gewerk het. Het lyk reg. Maar die 3 nie 6 is gewoon... Ja, dis 'n 6. Dis my fout, want daai punt is nie in die middel nie. Hierdie is 'n 6, né? Ja. Ek kan net sê, 'n 3 kwart is nie in die middel van daai twee punte nie. Great, dankie Arno. En dit is maar 3 op 2, ja. So daai is 'n 6. Daai is 'n 6. En dis min 6 op 4. En dis min 3 op 2. Dis precies wat ons hier gekry het. Getoos het, getoets het. Ok, so my vergelyking lyk so. Y is gelyk aan A hakkie X min P kwadraat plus Q. Kom ons kyk net, A bly A, A verander nie. So Y is gelyk aan 2 hakkie X min min 3 kwart. Ne? So dis X plus 8 3 op 2. So kwadraat, nou soek ek net Q. Q kan ek kry deur daai waarde daar in te stel. So y is gelyk aan 2 maal min 3 op 2. Jy kan sommer 'n kalkulator slaan. Kwadraat plus 6 maal min 3 op 2 min 8. En dit gaan vir my die y waarde van my draaipunt gee. Is almal nog by? Ja. Ja.
Minus 25 op 2, né? Kry dit? Ja. Ok, nou kan ek om transleer. Nou kan ek besluit. Een rechts. So dis die translasie. Een rechts is wat? Ek trek af. Jy kan dit in jou kop ook gedoen het. En twee op. Plus ek twee. Onthou, rechts is negatief, richting terug, word hy meer positief. So, I is gelijk aan 2. 1,5 min 1 is half. En 25 op 2 plus 4 op 2, wat is daar? Ek gaan net plus 2 met calculator tik. Dis minus 21 op 2. En dan krijg ek die translasie. Dit is basis wat jy moet kan doen by parabole. Obviously, jy moet nou eers weer hyperbole doen en dan moet jy hyperbole en parabole kan meng met mekaar ook. So parabole is oral betrokke. Nou. Is jy daarby? Ja. Right, het jy enige vraag? Ek het soort gedoen wat ek wil doen. Ek gaan net gou wat ek miskien gou kan doen. Ek net gou vir Elaine dit wys. Ek gaan net gou vir jou wys min of meer wat jy gaan kry by my. So vat 'n gou voorbeeld van hierdie grafieke wat ons nou net gedoen het. So ek gaan net gou hierdie ding is op paste. Ek weet nie of hy gaan paste nie. Ek gaan nie. So ek gaan net 'n nuwe screen met jou share, julle. So wat ek nou doen is, ek gaan net gou 'n nuwe screen share. Is die screen swart? Ja. Ja. Ek bear with me. Screen 2. Right. Kan julle nou iets sien? Ja. Ok, dis byvoorbeeld... Dis byvoorbeeld die die toetsie wat ek nou vir jou ek het nou vir jou dit aangestuur. As hy sê. So, die eerste vraag is in jou staande diagram bla bla bla, daar's twee vergelykings, is regtelyn en parabool en dan eerste ding wat hulle weet is die koördinate van C. So, jy kan dit nie doen nie, jy moet eers die paraboolse vergelyking gaan uitwerk en die regtelyn en dan kry jy die snypunt. Nou sien nou maar jy doen dit nou en jy kry D as 'n antwoord. D is C is minus 11 op 2, punt minus 25, dan maak jy een kringetjie om D. Nou vraag, wat is die maximum lengte van DE? Dan werk jy dit uit, en dan krijg jy C is een antwoord, 43 op 2, dan merk jy dit. So gaan jy die hele toetsie deur. Nou. Ja. Yeah. Ok, dan elke toets het die ID nummer, die is 851. Jy gaan een login kry vir een website wat so lyk. En dan gaan jy, ek weet nie of ek jy se graad 11 login nog het nie. Dan gaan jy username password op hierdie geel gedeeltes in klik. Ok, dit werk jy as my nie. Ja, kom ons kyk of hierdie, daar is een paar fake logins, daar is hy. So jy gaan, ja, dat na jy toetsie gedoen het, dan gaan jy net inlog met die username details wat ek jou gee. Alles wat ek vir jou nou sê, gaan jy op een videoclip ook kry. En dan tyk jy net 851 daarbo in, om die toets te gaan soek. Daar is die toets. Is jy by my, Elaine? Ja. En as jy die rooi knoppie klik, dan gaan hy net 'n PDF uitprint van die toets weer. En as jy op die geel answer sheet tik, dan lyk het so. Hy gaan so 'n sekond vat om te laai. As jy internet stadig is, gaan jy ook langer vat, soos myne. En hy gaan nou net vir jou area gee waar jy goed kan intik basis. Ok.
Daar. Sien jy daai? O. B C A D A sien maar. Ons het nou sien maar daai antwoorde gekry. Ons weet mos nou nie. En dan merk jy die toets. En dan kry ons 2 uit 5. Dis nog goed geraai. En dan kyk baie mooi hierso. Hierso by memo PDF. Daar gaan jy die memorandum aflaai. Daar is die regte antwoorde. En al die bewerkings. Ja. En dan dit kan jy net save in 'n folder as jy wil. En as jy teruggaan, dan gaan jy net back op jou ding en daar's net 'n database van al die toetse wat jy gedoen het en jy kan jou report print, daar klik. Daar's al die toetse wat jy gedoen het, sou jy dit al gedoen het en dan log jy uit. So ek gaan vir jou username en password kry vir dit en dit is www.mathtracker.co.za. Jy kan miskien net gou dit neerskryf. Ek kan dit net gou met 'n screenshot nou. Ja, ek sal dit gou vir jou ek sal dit gou net daar op paste ook. So ek gaan kyk of ek vandag of môre of vir jou username en password kan maak. OK. Dankie. Alright, dan is ons klaar. Dan gaan ons volgende week, hopelijk het jy meer vrae. Dan gaan jy sê, oom, ek kan hierdie parabool doen nie, ek kan hierdie parabool doen, ek het eksponente gedoen, maar ek sukkel met die grafiek en dan move ons daarmee. So ons is besig met grafieke. Cool. Cheers. 'N lekker naweek vir julle. Tot ziens vir meneer. As jy weer, Elaine, as jy weer 'n boodskap my kry wat sê die klas begin 10:30, dan WhatsApp jy my terug en sê, nee oom, dit begin 11:00. Dis reg, dankie. Okay. Okay, Arnie. Lekker naweek. Bye-bye.